Prof Hannes se preke, die leen van die regterstoel teologie, preek 7 deel D. Ek wil net sê, daar gaan nie 'n deel E wees nie. So hierdie is die laaste gedeelte van hierdie kort reeks oor die leen van die regterstoel teologie. Ek is professor Hannes Redlinghuis van die Eerste Gemeente van Yafashua in Suid-Afrika, Pretoria, Montana, ook internasionaal. So jy belangstel in enige van my boeke wat ek geskryf het, miskien die legkaart studiegids Bybels, daar's 3 boeke, A4 boeke, 500 bladsye dik elk. En ek het hulle in pakkette, inteendeel al my boeke wat ek geskryf het, wat beskikbaar is, wat in druk is, kan in 'n pakket gekry word, saam met 'n Restoration of the Original Sacred Name Bibles, waar jy die boek dan heeltemal gratis kry, posgeld ingesluit. So jy belangstel, kan jy my kontak by my WhatsApp nommer 0722367124, soos hierbo. Webtuiste https:// yafashua.co.za. Jy moet inteken sodat jy die YouTube kennisgewings kan ontvang, volgens die gedeeltes van hierdie studie wat ons reeds gedoen het. As dit die eerste keer is dat jy die reeks kyk, hierdie spesifieke reeks, gaan na preek 7 deel A, want A, B, C, D, daar's 'n magdom inligting daarso, wat die kerke jou nooit geleer het nie. En begin voor, want jy het reeds 'n magdom inligting gemis. Deel ook die video met almal vir wie jy lief is en die kontak gedeelte, die link, sodat jy moet inteken subscribe, soos die Engelsman sê, dat jy al die verskillende lesings waarmee ons besig is kan ontvang. En ook nou oor Desember maand, wat voor die deur is, vakansietydperk vir meeste mense, is dit so dat ons probeer om meer boodskappe op te neem, sodat daar vir een die aande baie meer is om te doen. Terwille van al die nuwe kykers, is die volgende inligting uiters noodsaaklik. Ons vereenselwig ons nie met enige van die volgende instansies nie, enige messiaanse groepe, die Israel Visie groepe, die Hebrew Roots Movement, die Sacred Name Movement, die JAB-beweging, ons is verwant aan enige kerk, denominasie of organisasie in die wêreld nie. Ons is maar net 'n eindtyd Bybelstudiegroep en ons funksioneer reg oor die wêreld. En weet jy wat? Satan is vrek bang vir hierdie groep mense. Ja. Hy probeer alles in sy beste, maar weet jy wat? Yafashua bly op die troon. Halleluja. Hierso agterkom ons gebruik hoofsaaklik die antieke Hebreëse name volgens the Restoration of the Original Sacred Name Bible, the Rotterdam version, wat in 1860 deur ene Dr. Joseph Briand Rotterdam vertaal was, met al die bo-natuurlike antieke Hebreëse name. Jy praat van 'n Engels-streep Hebreëse Bybel, die beste in die wêreld. Daar is nie beter. Volgens hierdie genoemde antieke Hebreëse Bybel glo ons, die naam Here Jesus is in werklikheid Yafashua. Nou jy weet nou by die tyd, ek maak so, as ek sê Yafashua, dan sê ek Jesus Christus. Die naam God in werklikheid Elohim, die naam Here in werklikheid Jaffa, die naam van die Heilige Gees in werklikheid die Ruach HaKodesh. Nou ons gaan onmiddellik aan waar ons gestop het laasweek, Matteus 12:34, julle addergeslag, kan jy dit dink? Hoe noem Yafashua hierdie ouens, julle is Fariseërs, Sadduseërs, skrifgeleerdes, die Sanhedrin, die raad van 70 en die ouderlinge en die ouens, hy noem hulle julle addergeslag, Fariseërs en Sadduseërs, geestelike skynheiliges. Dit klink asof Yafashua vandag gelewe het, want dis hoe dit gaan in hierdie wêreld, godsdienstige wêreld. Hy sê addergeslag, hoe kan julle goeie dinge praat terwyl hulle sleg is? Want uit die oorvloed van die hart of die gedagte praat die mond. Die goeie mens bring uit die goeie skat van sy hart goeie dinge tevoorskyn. Wie is dit? Dis die pride. Hoekom ons poog om in heiligmaking al die tyd in heiligmaking te lewe? En die slegte mense, die ongereddes, uit die slegte skat, slegte ding tevoorskyn, want hy kan nie anders dan nie, want die Bybel sê 'n fontein kan nie vars en brak water gelyktydig gee nie. Hy sê in vers 36, maar ek sê vir julle, ek Yafashua, dat van elke ydelle woord wat die mense, hy sê nie mense, hy sê mense, ek sê in haakliks, naamlik die ongeredde mense praat,
Daarvan moet hulle rekenskap gee in die oordeelsdag, volgens Openbaring 20 vers 11. Die bruid gee nooit rekenskap nie. Terwyl ons op die aarde is, en ons iewers 'n foutjie maak of iets, 'n bietjie struikel of iets, dan onmiddellik is die ruach daar om met ons te werk. Amper sê ek, om met ons gal te werk. Ja, onmiddellik sê die ruach, wat maak jy man? Jy dobbel met jou ewige lewe. So ons lewe in die ruach. En as ons 'n foutjie gemaak het, onmiddellik, dan maak ons dit reg deur die genadebloed van Jahweh. So waarvoor gaan ons voor 'n regterstoel verskyn? Terwyl Openbaring 20 vers 4 sê, ons gaan op die trone sit. Halleluja. Want uit jou woorde sal jy geregverdig word tydens die wederkoms parousia van Jahweh. Omdat ek uit my woorde uit geregverdig word as bruid, gaan ek verander word. 1 Korinte 15, 27-58. Uit 'n verganklike liggaam in 'n verheerlikte liggaam, Jahweh tegemoet. Nou as dit plaasvind, hoe kan ek dan eers verantwoord, of gaan Jahweh sê, stel gou stil en gee eens vir die Vader 'n explanation, hoekom het jy, nee broer, dit gaan so vinnig gebeur, soos die tip van 'n oog, die Engels sê twinkle of an eye, want uit jou woorde sal jy geregverdig word tydens die wederkoms parousia vir die bruid, en uit jou mond, dis die goddelose mense se lewenswandel, gaan jy veroordeel word. Die bruid word nie veroordeel nie. Die kerk, jy sien wat die mensdom nooit besef, die protestante mense nie, dat hulle funksioneer almal maar nog steeds onder die mag van die Rooms-Katolieke kerk. Jahweh sê, ek het julle onder die juk van diensbaarheid uitgehaal, maar julle laat julle weer daar sit. Hulle sal gered word. Matteus, waar is ek nes? Markus 16 vers 15. Markus 16 vers 15. En hy, Jahweh sê het vir hulle gesê, gaan die hele wêreld in en verkondig die evangelie aan die ganse mensdom. Dis daar waar hy die 70 disippels uitgestuur het. Dis nie die 12 apostels nie. 70 disippels het hy uitgestuur. Ons is disippels. Maar hy 70 opgelei so op die kant. Nou stuur hy in die veld. En hy, Jahweh het vir hulle gesê, gaan die wêreld in en verkondig die evangelie van die ganse mensdom. Vers 16. Hy en sy wat glo en hulle laat onderdompel, kyk daar, sal gered word. Sal gered word. Maar hy wat nie glo nie, sal veroordeel word. Hoe daar is jou antwoord? Hoe kan die bruid voor 'n regterstoel staan? Ons is dan beklee in die naam van Jahweh, deur die bad van wedergeboorte in sy bonatuurlike naam. Wat sê vers 17, hier is die geskenkie, en vir die wat geglo het, naamlik die bruid sal hierdie tekens volg. In my naam, watter naam? Naam Jesus? Sal dit duiwels uitdryf, met nuwe tale sal hulle spreek? Nee, die naam Jahweh. Slange sal hulle opneem, as iets dodeliks drink, sal dit hulle geen kwaad doen nie. Op siekes sal hulle hande lê, hulle sal gesond word. Halleluja. En die Bybel sê, daar's blydskap in die hemel as een siel om tot Jahweh bekeer. Vandag is die godsdienstige wêreld daar buitekant besig. Hulle kyk na wonder signs and miracles. Ek sê dit in Engels, wonder signs and miracles. Hulle wil elke blinde oog moet oopgaan en elke krippel ou moet loop. Ek sê, my Bybel sê nie daar's blydskap in die hemel as 'n krippel loop of 'n blinde ou so oopgaan nie. Maar as een sondaar hom bekeer, sê die woord, is daar blydskap in die hemel. As ons onsself beoordeel het, nou praat hy met die bruid. 1 Korinte 11:29, 1 Korinte 11:29, want wie op onwaardige wyse, dis die nagmaalskrif, né? Want wie op onwaardige wyse eet en drink, druk 'n oordeel oor homself, terwyl hy of sy die liggaam van Jahweh nie onderskei nie. Daarom is daar onder julle baie swakkers, aansieklikes, 'n aantal het ontslaap. Kyk nou baie mooi na die volgende versgedeelte, vers 31. Want as ons as bruid onsself beoordeel het, wat doen ons elke dag? Ons wandel in die bonatuurlike geopenbaarde woord van Jahweh, en die Ruach woon nie in 'n tempeltjie iewers dat die Vader en die Seun en die Ruach nie. Hulle woon in ons sielsdimensie. Want as ons as bruid onsself beoordeel het, sou ons nie geoordeel word nie. Het jy gehoor? Lieg die Rema woord? Lieg hierdie bonatuurlike Rema woord? Natuurlik nie. Lieg die kerke? Wel, prof, jy weet, wel iemand lieg. Kyk nou mooi. Maar as ons as bruid vandag in 2025 geoordeel word, word ons deur Jahweh almagtig dadelik getuigtig.
sodat ons as bruid en Jafiste nie saam met die wêreld geoordeel mag word nie. As ons verstaan wat hier geskryf staan, verskyn die bruid van Jahshua ook eers voor 'n regterstoel, voor ons op die trone gaan sit, volgens Openbaring 20 vers 4. Natuurlik nie. Ek wil in plain Afrikaans sê, en jy moet my nou maar verskoon as ek het sê, ons is nie regtig stupid nie. Ons kan lees wat hier staan. Waarvoor leef ons as bruid dan dagliks in totale heiligmaking? Ons streef daarna. Ons is nie engele met 'n paar wit vlerke nie. Ons fouteer, maar ons lewe in die genade tyd. Ons speel nie onnodig met sonde en kyk of daar omdat ons nee. Inteendeel hou die Ruach jou nou gesê. Waarvoor leef ons as bruid dan daagliks in heiligmaking as ons dieselfde oordeel as die goddelose sondaars ontvang? Laat ons nogal dink, né? Deur die geloof, Hebreërs 11 vers 7. Deur die geloof het Noag toe hy 'n goddelike waarskuwing ontvang het, en 'n goddelike bonatuurlike, né? Waarskuwing ontvang het aangaande wat nog gesien was nie, dis die reën wat sou kom. Met eerbied vrees die ark gereed gemaak tot redding van sy huisgesin. Hy het nog nooit reën gesien nie. Die Bybel sê die aarde was benat deur die dou van die aarde en deur die vog in die oggende. Maar hy het dit nie gesien nie. Maar hy bou 'n skip. Hy bou 'n ark. Met eerbied vrees die ark gereed gemaak tot redding van sy huisgesin. Ons het geen papierwerk wat sê ons gaan gered word nie. Ons het die woord, ons het die Ruach wat ons leer en lei in alle reg en waarheid. En ons lewe asof Jahshua dit gister vir ons gesê het. Met eerbied vrees die ark gereed gemaak tot redding van sy huisgesin, waardeur die wêreld veroordeel het en waardeur hy die wêreld veroordeel het. Koppel dit aan Openbaring 20 vers 4. Die bruid gaan op die trone sit en oordeel. En 'n erfgenaam geword van die geregtigheid wat volgens die geloof is. Waardeur funksioneer ons? Deur die geloof. Jy moet my glo wat ek vir die teach hierso. Anders te mors jy jou tyd. Sit die televisie af, sit jou rekenaar af, sit jou selfoon af, because you're wasting your time. Hebreërs 11 vers 8. Want die geloof het Abraham toe hy geroep is, gehoorsaam weggetrek na die plek wat hy as 'n erfenis sou ontvang. Hy het dit nie gesien, hy het nie geweet waar dit is, hy het nie. En hy het weggetrek sonder om te weet waar hy sou kom. Wat het met die bruid van Jahshua gebeur toe ons tot wedergeboorte gekom het? Ons gaan die veroordeling in die wit troon oordeel vryspring. Hoekom? Want hy sê daar in Romeine 6, ek dink nou net aan die skrif, Romeine 6 vers 1. Wat sal hy van sê? Sal ons in die sonde bly dat die genade meer kan word? Nee, stellig nie. Ons wat die sonde afgelees, hoe kan ons nog daar leef? Of weet julle dat ons saam met Jahshua begrawe en opgewek is? En hierdie ouens wat 3 keer onderdompel, AGS Kerk, Rooms-Katolieke Kerk, hoermoederkinders, wat gebeur hierso? Ek vra net. Moet my nie veroordeel nie. Ek vra net, ek vra die woord. Jahshua is 1 keer begrawe. Vra vir daai pastore, hoekom onderdompel julle mense 3 keer? Hulle kan jou nie sê nie, nie een van hulle nie. Van Dr. Isaac Burger af tot by die onderste ou of tot by die heel boonste ou. Hulle nie een van hulle vir jou kan sê nie. Nee, ons die Bybel sê in die naam van die Vader, die Katolieke sê in die naam van die Vader, die Seun en die Heilige Gees. Ja, en wys my een plek in die Bybel waar iemand so gedoop is, nie een plek nie. Jy kan my karpersent kry. As jy my een plek kan kry, my kan wys waar iemand gedoop is in die titels van Vader, Seun en Heilige Gees, want dit is nie name nie. Never mind nog, waar iemand in die hele Bybel 3 keer onderdompel was. Jy sien, hang aan die kerke, hang aan die godsdienste, aanbid die pastore, aanbid die sisteme. Openbaring 18 vers 4 sê, kom onder haar uit, die Babyloniese hoermoeder, Rooms-Katolieke Kerk, want hy gaan haar dogters doodmaak. As jy kom uit dat jy nie deel van hulle veroordeling gaan ontvang nie. Ek gee jy net die waarskuwing soos 'n Noag van ouds. Wat jy met dit doen is jou saak. Kom maar sê daar halfmaal professor, maak nie saak nie. Wat het met die bruid van Jahshua gebeur toe ons tot wedergeboorte gekom het? Ons gaan die veroordeling, die wit troon oordeel vryspring, want ons sit inteendeel op die trone in die hemele en is deel van 'n hemelse regbank. Openbaring 20 vers 4. Die tempel van Jahshua. Luister hierna. 2 Korintiërs 6 vers 16. Nou moet jy jou seatbelt vasmaak. Of watter ooreenkoms het die tempel van Jahwe met die afgode? Wat het die bruid te doen met die sondaars? Want julle is die tempel van die lewende Elohim, die bruid.
soos Jahwe gespreek het. Ek sal in hulle woon en onder hulle wandel. Ek sal in hulle woon, nie my hart nie, my sielse mensie. En ek sal hulle Elohim wees, en hulle sal my volk wees. Halleluja. Daarom gaan onder hulle uit en sonder julle af. Ek het dit net gesê. Spreek Jahwe, en raak nie aan wat onrein is nie. En ek sal jou aanneem. Met ander woorde, kom tot wedergeboorte, bekeer jou, laat jou onderdompel, lewe en heiligmaking. Die Ruach HaKodesh, wat in die bruid woon. Romeine 8, 9 tot 11. Julle, wie bruid is egter nie in die vlees nie, maar in die gees. Luister nou. As naamlik die gees of die Ruach HaKodesh van Jahwe in julle woon. So. Maar as iemand die gees van Jahwe nie het nie, die behoort nie aan hom nie. Hulle gaan voor die regterstoel staan. Die ouens wat in die Ruach wandel en handel en lewe. Die liggaam moet gedood word. Maar as Jahwe in julle is, waar? Hierso. Dan is die liggaam dood vanweë die sonde. Maar die gees is ek, die persoon, is lewend vanweë die geregtigheid. Die geregtigheid, die ewige lewe. As dit waar is, hoe verskyn ons ook voor die regterstoel? As die skrifgedeelte waar is, wat wil jy voor 'n regterstoel gaan soek? Weereens, godsdienstige teologie, so maklik. Wie het Jahwe die dode opgewek? Vers 8, Romeine 8, vers 11. En as die gees, die Ruach HaKodesh, wat hom, Jahwe die Almagtige, wat Jahwe uit die dode opgewek het, in julle woon. Wie? Die bruid. Dan sal hy, Jahwe die Almagtige, wat Jahwe uit die dode opgewek het, ook julle sterflike liggame lewend maak deur sy Ruach HaKodesh wat in julle woon. Nie wanneer julle dood is nie, maar terwyl ons as deel van die bruid van Jahwe lewe. Hy wek ons liggame uit die doodheid op. Ons was dood weens die sonde en die misdade en ons ongeregtigheid, maar die woord sê, hy het ons kom lewend maak deur die lewe van die Ruach HaKodesh, deur die genadebloed van Jahwe. Wat 'n voorreg. Wat 'n voorreg het ek en u vanaand om te weet dat ons name herstel is in die boek van die ewige lewe. En niemand kan dit daar uithaal, behalwe onsself nie. Die begeerlikheid van die vlees, Galate 5 vers 16. Paulus sê, maar ek sê, wandel deur die gees, die Ruach HaKodesh, dan sal julle as bruid nooit die begeerlikheid van die vlees volbring nie. Ons lewe elke dag in wat? In heiligmaking. Want die vlees begeer teen die gees, die vleis. Hierdie vleis, hy wil paaldans toe gaan, en hierdie vleis, hy wil hoerhuis toe gaan, en hierdie vleis, hy wil gaan dobbel, en hierdie vleis, hy wil alles doen. Hoer en remoer en vloek en skel en teken, hy wil dit doen. Maar daar's 'n stryd in ons sielsdimensie. Die Bybel praat van die worstelstryd, is nie teen vlees en bloed nie, maar die owerhede, die bose magte in die lig. Maar ek het een voordeel en u het een voordeel. En dit is dat Jahwe aan die kruis die Satan met al sy demoniese magte uitgeklaar het. Want die vlees begeer teen die gees en die gees teen die vlees en hulle staan teenoor mekaar. Waar? Hierso, nie daar in die lig nie, hierso. So die nie kan doen wat jy wil nie. Dit, my vriend, is heiligmaking. Maar as jy deur die Ruach HaKodesh gelei word, dan is jy nie onder die wet van enige wittroon oordeel nie. Nou kom ek lees hom weer. Maar as jy deur die Ruach, jy as bruid, deur die Ruach HaKodesh gelei word, dan is jy nie onder die wet. Kyk, hy wet met 'n klein lettertjie, W. Nie die 613 wette van Moses nie. Van enige wittroon veroordeling nie. Halleluja. Hy het my vry gemaak. Daar's 'n ou koortjie wat ons gesing het vroeër jare. Ek is vry, vry, vry. Jahwe maak my vry. Eers was ek blind, maar nou kan ek sien. O, ek is vry, vry, vry. Wat 'n voorreg. Hy het ons vrygemaak. Hy het ons vrygemaak. Maar as julle deur die Ruach HaKodesh gelei word, die bruid, dan word julle nie onder die wet van die wittroon oordeling gelei nie. Die rykdom van Jahwe se genade, Efese 3 vers 17. Om hierdie rede buig ek my knieë voor Jahwe, ons Vader en Jahwe. Wat 'n voorreg. Dis wat apostel Paulus sê.
Efesiërs 3:14 en 15 sê, van wie elke geslag in die hemele en op die aarde sy naam ontvang. Halleluja. As jy bruid is, wat? Of jy in die hemel of die aarde, gaan jy sy naam ontvang. Nie N-A-A-M nie. Dis nie Jesus nie, want Jesus is eers in die 16de eeu geskep, want daar was nie 'n letter J nie. Nie in die Grieks of in die Hebreërs nie. Gaan of AI en gaan vra van AI, when was the letter J originated? Dan gaan kyk jy, maar vat het, as jy nie 'n seatbelt het, jy van 'n tie saam, daai wat jy aansit Sondag kerk toe, maak jou vas. Jy gaan uit jou stoel uitval. Hy kon nie bestaan nie. Isis het die eerste 127 jaar na Jafashua nie bestaan nie. Eers tussen 100 en 127 na Jafashua skep die Rooms-Katolieke Kerk, verander hulle die woord Jafashua na Isis, die songod. En vir die volgende 1500 jaar is Isis, die songod, hulle Jafashua. Hulle verwysing na Jafashua nie. Hulle het al die dokumente vernietig. So dank vir Dr. Joseph Briand Rotterdam. Hy sê, van wie elke geslag in die hemel en op die aarde sy naam ontvang, vers 16, want hy, Jafashua, aan julle, wie die bruid op die aarde in heiligmaking leef, mag gee as die rykdom van sy heerlikheid, die rykdom van sy heerlikheid, om met krag versterk te word, deur sy Ruach HaKodesh in die innerlike geestelike mens. Nou as ek in die innerlike geestelike, as ek innerlik geestelik in Jafashua wandel, deur die werking van die Ruach HaKodesh, wat gaan soek ek vir 'n patroonoordeel? Wil jy gaan? Be my guest. Soos die post-tribulation ouens, die ouens wat glo, moet deur die groot verdrukking gaan om gered te word. Wat? Ja, daar in die bote as 'n mense. Hy glo, hulle moet deur die groot verdrukking gaan. Dan gaan hulle gered word op die einde. Die agape liefde. Efesiërs 3:17, sodat Jafashua deur die geloof in julle as bruid se harte kan woon. Luister mooi. Sodat Jafashua deur die geloof, dis 'n geloofsaak, in julle as bruid se harte kan, nie harte en sielsdimensies. Julle wie in die liefde, die agape liefde, die bo-natuurlike liefde gewortel en gegrond is. Wat gaan ons dan voor enige wittroonoordeel soek? As ons reeds dit het, wat hier geskryf is. As ek koek bak en ek het nie 'n teelepeltjie bakpoeier nie, vergeet, jy mors jou tyd. Nou as ons die geestelike bakpoeier het, wat gaan soek jy voor 'n wittroonoordeel? Die agape liefde, die genadebloed van Jafashua, die bo-natuurlike geopenbaarde woord. Wat wil jy voor 'n wittroonoordeel gaan soek? Vers 18, en julle is in staat kan wees om saam met al die heiliges ten volle te begryp. Die ouens begryp nie, die kerk begryp nie. Die heiliges die bruid, wat die breedte en die lengte en die diepte en die hoogte is. Hulle verstaan dit nie, want hoekom? Hulle hardloop agter die kerk se steempies aan. En die liefde, die agape liefde van Jafashua te ken, wat die kennis oortref. Hierdie is agape woord. Hierdie is bo-natuurlike woord, wat deurweek is deur die agape liefde. En die liefde van Jafashua kan ken, wat die kennis oortref, halleluja, sodat julle vervul kan word tot al die volheid van Jahwe Almagtig. Nou as ons die volheid van Jahwe Almagtig ontvang deur die kennis van die bo-natuurlike liefde en die leiding van die Ruach HaKodesh, die genadebloed van Jafashua aan die kruis, wat wil jy vir 'n troon gaan soek? Die gees van die waarheid. As julle my liefhet, bewaar my gebooie, Johannes 14:15. As julle my liefhet, as julle my, dis Jafashua liefhet, bewaar my gebooie. Nou daai my in die 33 is 'n klein m. Jy kan 'n hoofletter M maak. Wat is dit? Die twee koninklike gebooie. Nie die 613 wette van Moses nie. Dit is tot niet gemaak weens die swakheid en die nutteloosheid daarvan. Gaan lees maar Hebreërs 7 vers 18. Johannes 14:16. En ek sal die Vader bid. Dis Jafashua. En hy sê julle 'n ander trooster gee om by julle te bly tot in ewigheid. Hoekom? Sodat julle nie nodig het om voor 'n wit troon te staan nie, maar volgens Openbaring 20 vers 4 op die trone te sit in die oordeel. Maar julle ken hom, maar julle ken hom. Maar julle die bruid.
Die gees van die waarheid. Ons lewe vandag in die tyd van die gees van die groot leuen deur middel van die internet. Maar hy sê Johannes 14:17, die gees van die waarheid, naamlik die Ruach HaKodesh, wat die wêreld nie kan ontvang nie. Hulle kan hom nie ontvang nie. Hulle is nie ingestel nie. Hulle hou die brandewyn en boereworsrolls by einkomste van nou af. Dis die gevaarlikste tyd ooit vir die kerkewêreld nou. Die ouens val terug in sonde, dan sê hulle ons gaan hierdie hele vakansietydperk net lekker ontspan en bietjie als laat skiet gee. En dan bekeer ek my weer Januarie maand. En as jy sterf in die tussentyd. Johannes 14:17, die gees van die waarheid, naamlik die Ruach HaKodesh nakies, wat die wêreld nie kan ontvang nie. Hulle moet voor die wit troon oordeel verskyn, halleluja. Omdat dit hulle hom nie sien en hom nie ken nie. Maar julle as Javiste, julle ken hom. Omdat hy by of in julle as bruid of Javiste bly. Waar bly? Nie in daai fancy kerke nie. In hierdie liggaam. En julle sal wees, kom ons sê, maar julle as Javiste ken hom omdat hy by of in julle as bruid bly en in julle sal wees. Dis 'n belofte, hy's daar. Tot by die wederkoms die parousie van Jafashua vir sy bruid. Wat 'n blessing om te weet. Ek het 'n einddestinasie wat Jaffa vir my gaan voorberei het. En die huis my vader se baie wonings, vir 'n opvaar sê hy dit. As jy so was ek vir julle gesê het, maar kom julle haar dat julle kan wees waar ek is. Parousia, wederkoms, maak jou reg vir dit. Jafashua se belofte vir sy bruid. Johannes 14:18. Ek sal nie as wees ek, dis Jafashua, sal julle as bruid nie as wees agterlaat nie. Ek kom weer na julle toe. Professor Moller en sy seun Professor Moller van die AGS Kerk. Julle wat die agnostie in die AGS Kerk, 'n gedeelte van hulle het 'n agnostiese Bybelskool want hulle glo nie in die wederkoms van Jafashua nie, of hulle noem ons sommer Jesus nie. Maar ek verstaan dit, ja, dit is so, ek kan dit verstaan hoekom, want hulle glo ook die ancestor spirits is part of the Holy Spirit. Hulle studente moet dit in hulle eksamenvraestelle skryf, nie hoor sê nie, eerstehandse inligting. Johannes 14:18, ek sal julle nie as wees agterlaat nie, ek kom weer na julle toe, so julle moet daai een uitskryf uit julle Bybels uit. Julle sê mos, hy kom nie weer nie, dis 'n ou mens storie. So bly ek glo ou mens stories. Johannes 14:19, waar daardeur is die lewe in Jafashua. Johannes 14:19, nog 'n klein tydjie in die wêreld sien my nie meer nie, dit sê Jafashua. Maar julle as my bruid sien my. Ons lewe 2025 jaar later. Weet jy wat? Ons lewe as bruid deur die Ruach HaKodesh in die geloof, asom ons hom kan sien, ervaar, aan hom kan vat. Maar julle as my bruid sien my, omdat ek Jafashua lewe en ek sal lewe en julle sal lewe. Al het julle ook gesterwe, sonder om eers voor enige wit troon oordeel te verskyn. Daar staan dit. Wat wil die weer hê? En ek moet sê, I rest my case. Dis wat 'n goeie advokaat sou gedoen het, of 'n prokureur. Pastoor George Wilken, my vriend, groot vriend, wat 'n afgetrede prokureur is, hier in Pretoria. Daar sê, hoe sê jy gesê het, Pastoor George, I rest my case. Na al die jare, prokureer sy lewe, en hier op die ou dag toe kom studeer hy, onder die grootste leuen, onder 'n sekte, en hy word 'n pastoor. Halleluja, halleluja. Leef hom uit in sy lewe, in sy bediening, wat 'n voorreg. En so baie ander, so ander. Ons verskyn nie voor enige wit troon oordeel nie. In daardie dag, Johannes 14:20, in daardie dag sê julle weet, dat ek in my Vader is en julle in my. En ek, Jafashua, in julle. Nou ek wil weet, as Jafashua in my is, hoe verskyn ek voor 'n regterstoel? Ek klink soos 'n grammofoon plaatjie wat vasgehak het. Ek wil weet, maak dit sin? Nee, natuurlik nie. Weereens godsdienstige dogmatiek.
Babyloniese hoermoeder dogmatiek, wat die protestante kerke maar net gesluk het. En dit word op die onskuldiges en oningeligtes afgeforceer. Daar's geen veroordeling nie. Nou moet jy jou seatbelt vasmaak. Romeine 8 vers 1. Sorry, ek moet sê seatbelt, want die veiligheidsgordel is nie dieselfde ding nie. Romeine 8 vers 1. Daar's geen veroordeling vir hulle wie in Jahshua is nie. Halleluja, halleluja, halleluja. Jy gaan kry so lekker, ek spring sommer op. As ons die woord kan verstaan. Daar's geen veroordeling vir hulle wie in Jahshua is nie. Hoekom? Ek is vry, vry, vry. Jahshua maak my vry. Eers was ek blind, maar nou kan ek sien, ek kan lees, ek kan verstaan. Ek is vry, vry, vry. Daar staan dit. As jy dit glo nie, skeer dit jou Bybel uit. Romeine 8 vers 1. Daar's geen veroordeling vir hulle wie in Jahshua is nie. Wat gaan ons as bruid dan voor 'n wit troonoordeel soek? 1 Korinte 15 vers 50 tot 54. Nou moet jy luister. 1 Korinte 15, 50, 54. Maar dit verklaar ek, broeders, apostel Paulus, dat vlees en bloed die koninkryk van Jahwe nie beerwe nie. Ook beerwe die verganklikheid nie, die onverganklikheid nie. Die verborgenheid. Vers 51. Kyk, ek deel julle verborgenheid mee. Hier is 'n verborgenheid gewees, maar dit is oop in hierdie 21ste eeu. Ons kan dit verstaan. Hoekom? Want ons is nie meer op die plek waar net die predikant ons goed geleer het, soos kinderdoop en al daai snert wat die Katolieke gedoen het en ons het dit net geglo nie. Kyk, ek deel julle verborgenheid mee. Ons sal wel nie almal ontslaap, ons gaan nie almal sterf nie. Maar ons sal almal wie bruid is, verander word. Halleluja. In 'n oomblik in 'n oogwink, weg is ons. Julle ouens het nie meer glo in die wederkoms nie, maar julle bedien die nagmaal. Maar hy sê, net totdat ek kom. Hierdie tafel sal jy drink en eet, net tot ek kom. So julle, weet jy hoekom hou hulle nagmaal? Terwille van die geld wat inkom op 'n nagmaaldiens. Want die ouens bring ons meer geld. Geskenkies, koop hulle pad hemel toe. Kan jy dit koop nie? Jy moet wedergebore word uit water en die Ruach HaKodesh. Johannes 3 vers 1, Johannes 3 vers 1 tot 11. Kyk, ek deel 'n verborgenheid mee, ons sal wel nie almal ontslaap nie, maar ons sal almal wie bruid is verander word. Ek wag daarvoor. Die dode, wel, dit kan nie nou gebeur nie, want ons wag vir die vredesverbond, finale vredesverbond, om geteken te word. As jy dit nog nie gekry het nie, stuur my WhatsApp, sê prof, stuur net vir my die tydlyn vir Daniel se 70 weke en natuurlik die as jy sê stuur my die tydlyn, dan stuur ek al twee as ook die verbondsweek. Die dode word onverganklik opgewek. Luister hierna. Hy sê in vers 52, in 'n oomblik in 'n oogwink, by die laaste bassein, want die basseine sal weer klink. Die bassein, enkelvoud, sal weer klink. En die dode sal onverganklik opgewek word, hulle wat in Jahshua gesterf het. En ons as sy bruid sal verander word. Ons wat in die lewe is, dan gaan ons. Die vleeslike verganklike liggaam, vers 53, want hierdie verganklike, hierdie vleeslike liggaam, moet met die onverganklike, die geestelike liggaam, beklee word. En hierdie sterflike, die menslike liggaam, moet met die onsterflike, die geestelike liggaam, beklee word. Dan sal vervul word die woord. Vers 54, en wanneer hierdie verganklike menslike liggaam met die onverganklike beklee is, en hierdie sterflike met die onsterflike beklee is, dan sal vervul word die woord wat geskryf is, die dood is verslind in die oorwinning. Die dood is nog nie verslind nie. Die dood lewe vandag, in 2025. Want kyk jy die begraafplaas. Begraafplase word al voller en voller. As die dood verslind was, dan sou mense nie gesterf het nie. Dis hoekom hy sê, dan sal die dood, nadat die bruid weggeruk is, na die wit troonoordeel, na die groot verdrukking, na die wit troonoordeel, Openbaring 20 vers 12 tot 14, gaan lees daar, dan eers word die dood in die doderyk, in die poel van vuur gewerp. Nou roep hy uit ook, 1 Korinte 55, dood, waar is jou angel? Doderyk, waar is jou oorwinnaar? Die dood, hy sê so,
Die angel van die dood is die sonde, dis wat die mense doodmaak. En Jaffa het vir ons oorwinning daaroor gegee. En die krag van die sonde is die wet. 613 wette. Maar Jaffa sy dan, daai sy moet die hoofletter S wees. Want ons die oorwinning gee, ons as bruid, deur Jafashua. Daarom my geliefde broeders en susters, wees dan vaslik, onbeweeglik, altyd oorvloedig in die werk van Jafashua, sodat julle weet dat julle arbeid in Jafashua nie te vergeefs is nie. Ons werk nie vergeniet nie, maar ons word ook nie gekoop nie. Ons is wedergebore, ons lewe in heiligmaking uit vrye wil uit. En daar's 'n Engelse koortjie wat sê, is a joy unspeakable and full of glory. Ons as die bruid is, hy sê, as ons as bruid deel is van dit. Hy sê so, nadat ons die voorafgaande skrifgedeeltes bestudeer het, is my vraag, as ons wie bruid is, rein genoeg is om in 'n verheerlike hemelse liggaam verander in die hemel opgeneem te word, hoe verskyn ons dan voor enige wit troon-oordeel of enige soort van veroordeling? Dit maak ons nie sin nie. Natuurlik nie. Dan's iemand ons weer besig om vir ons te lieg. Is dit nie so nie? Jafashua is die weg, die waarheid en die lewe. Johannes 14 vers 6. Thomas sê vir hom, dis Jafashua. Jafashua, ons weet nie waar u gaan nie. Hoe kan ons die weg ken? Mense sal sweer, hy het nie saam met, ek sê nou sweer, mense sal nou dink, ek kom verander my terminologie, 'n mens sal nou dink, dat Thomas was nie 'n apostel nie, hy het net so op die kant daar gaan. Ek sou eerder gedink het dat Judas Iskariot dit dalk sou gevra het. Maar Thomas, Jafashua antwoord hom, ek is die weg, die waarheid en die lewe. Ek wil eintlik sê, ek is die weg, die waarheid en ek wil sê, ewige lewe. Niemand kom tot die Vader behalwe deur my nie. Halleluja. Kan ek vir iets anders sê? There's no shortcut. There's no shortcut. En dis hier waar baie mense die grootste verrassing van hulle lewe gaan kry. As julle my geken het, Johannes 14:7, as julle my, dis Jafashua geken het, sou julle my Vader ook geken het. En van nou af ken julle hom en het julle hom gesien. Hoekom? Filippus sê vir hom, dis Jafashua, toon ons die Vader en dit is vir ons genoeg. Hoe dom kan 'n ou wees? Jafashua sê vir hom, ek is so lank by julle en het julle my nie geken nie, Filippus. Ai. Filippus, julle sien die blinde oë wat ek oopmaak, die krepels, ek loop op water, brood, ek voed 5000 manne sonder die vrouens en die kinders met visjies en brood. Ek is so lank by julle en het jy my nie geken nie, Filippus? Hy wat my gesien het, jy die Vader gesien. Hoekom? Want Jafashua, Jesaja 53 vers 1 tot 8, was die regterarm of die regterhand geopenbaar in die Vader, in die Seun. Net die arm van Vader Almagtig was in die Seun geopenbaar. Ja, daar's 'n skrif wat sê, en die volheid van die Godheid woon liggaamlik in, het in hom gewoon. Dis onmoontlik. Die vertalingsproses was verkeerd. Dis onmoontlik. Jy kan nie die volheid van die Vader in 'n menslike liggaam sit nie. Hy sal net disintegreer. Daar is nie 'n menslike liggaam wat sal hou nie. En daarom sê Jesaja 53, en wie's die arm, die regterarm, die regterhand, groet my, regterhand, autoriteit. Waar het Jafashua gaan sit toe hy opvaar? Aan die regterhand van die Vader. So wanneer hy geonderdompel word deur Johannes, die onderdompelaar, en die ruach op hom neerdaal soos 'n duif, het was nie 'n duif nie, en die stem sê, dis my geliefde seun en weke welbaar, dan stort die Vader sy regterhand in die seun. En dan sê 1 Timoteus 3 vers 16, en onteenseglik die verborgenheid van die Godheid is groot. Jafashua is geopenbaar, hy sê Jaffa, die Vader, is geopenbaar in die vlees, in die Seun. Geregverdig in die Gees, in die Seun. Het geglo aan engele, is verkondig onder die heidene. Wie is verkondig onder die heidene? Die Seun.
is geglo in die wêreld, wie die Seun, is opgeneem in heerlikheid, wie die Seun. Maar Jahweh sê dit was hy. Maar hy sê, hy wat my gesien het die Vader gesien, want ek en die Vader is een. Onthou jy die demonstrasie van die water, die 2 glase, die een vol water, een sonder, so maklik soos dit. En hoe sê jy, toon ons die Vader? Jahweh het ons dan bevry, Handelinge 4 vers 12, en die saligheid is in niemand anders nie. Luister mooi. En die saligheid, die redding, is in niemand anders nie. Want daar is geen ander naam onder die hemel, wat onder die mense gegee is, waardeur ons gered moet word nie. Nou sê u vir my, asseblief, wat is die naam? Wat is die naam? Kom, moet nie skaam wees nie. Ja, ek weet, is moeilik, ons wil dit nie sê nie. Voor my oogies ook oopgegaan het. Wou nie. Maar ek sê, met al hierdie inligting, en dit, die feit van alle feite, dat daar nie 'n letter H in die Grieks en die Hebreërs was, tot in die 16de eeu nie. 1524 om presies te wees. Vraag maar net. En die saligheid is in niemand anders nie. Daar is ook geen ander naam onder die hemele, wat onder die mens gegee is nie, waardeur ons gered moet word nie. En weet jy wat, as jy die naam ken, gaan jy nie voor 'n wit troon oordeel staan nie. Paulus sê ons lewe by hom in. Ek kan in die paradys inlewe, want die ou aan die kruis, daar's 2 sondaars. Die een sê, as jy Jahwe is, haal ons almal af. Die ander ou op die regterkant sê, Jahweh, dink aan my. Nou Jahweh het lank met hom gepraat. Dis 'n baie klein skrifgie daai, maar daar het verskriklik goed gebeur, wat hulle nooit opgeskryf het nie. Jahweh het hom bearbeid, terwyl hy daar gehang het. Hy's besig om dood te bloei, hy's besig om die lewe uit hom uit te gaan, maar hy bearbeid nog steeds sy siel. Hier op die regterkant sê, Jahweh, dink aan my. Jahweh sweer, hy sê, voorwaar ek sê vir jou, vandag, heden sal jy saam met my in die paradys wees. Hy gee hom die lewe, paradys toe, 3de hemel, sê apostel Paulus. Paradys is in die 3de hemel. Dis waar die onthaal gaan wees van die bruilof. En daarna bly die gaste agter, die ou aan die kruis, die ander ouens wat nie die waarheid geken het soos ons dit ken nie, en nie ontvang nie, ons verdoem niemand nie. Maar jy het nodig om die bruilofskleed aan te trek. Galasië 3:26-29 sê, ons wie in Jahweh geonderdompel is, ons Jahweh beklee. Daar is nie meer vryman of slaaf nie, Jood of Griek nie, man en vrou nie, dis hoe die vrou deel van die bruid geword het. Maar ons almal is een in Jahweh, en volgens die belofte van Vader Abraham, erfgename, halleluja. En die saligheid, die redding, is in niemand anders nie, want daar is geen ander naam onder die hemel, en onder die mense gegee is, waardeur ons gered moet word. En wat is dit? Die naam Jahweh. Daar is daar nou geen veroordeling nie, Romeine 8:1, daar is geen veroordeling vir die Jahwiste, wie in Jahweh is nie, vir die naamlik sy bruid in die 21ste eeu, vir wie nie na die vlees wandel nie, maar na die Ruach HaKodesh. Die wet van die sonde en die dood, Romeine 8:2, want die wet van die gees van die lewe in Jahweh, luister mooi, want die wet van die gees, die Ruach HaKodesh, van die lewe in Jahweh het my vrygemaak, my, Hannes Redlinghuis, van die wet van die sonde en die dood. Nou as jy my vrygemaak het, waarvoor moet ek voor 'n wit troon oordeel staan? Wat van u? Sit u naam in my plek. Wat van u? Jan, Koos, Sunny, Piet, Anna, sit jou naam daarin. Want Jahwe het wat vir die wet onmoontlik was, die 613 wette, omdat dit kragteloos was. Kyk wat sê Romeine 8. Die wette het kragteloos geword. Hebreërs 7 vers 18 sê, Jahwe het dit tot niet gemaak, die 613 wette van Moses, die sabbate, die feeste, die maande, al die goed wat saam met dit gepaard gaan. Hy het dit tot niet gemaak, weens die swakheid en die nutteloosheid daarvan. Romeine 8 vers 3 bevestig dit. Want Jahwe, die Vader, het wat vir die wet, die 613 wette van Moses, onmoontlik was, omdat dit kragteloos was.
deur die vlees deur sy eie seun, Jafashua, in die geleidheid van die sondige vlees te stuur, en dit ter wille van die sonde. Die sonde veroordeel in die vlees. Nou as hy die sonde in sy vlees kom veroordeel het, Jafashua, waarvoor moet ons as bruid dan voor enige wit troonoordeel van veroordeling staan? Weereens die mag van die godsdienstige instansies om u ook in die 21ste eeu onder veroordeling te hou. Ons wandel nie in die vlees nie. Romeine 8:4, sodat die reg van die wet vervul kan word. Wat 'n wet? Die 2 koninklike wette. Nuwe Testament, 2 koninklike wette. Hoor Israel, Jahwe jou Elohim is 'n enige Elohim. Jy moet hom dien met jou hele hart, jou siel en jou verstand. En jy moet jou naaste lief hê, jou broeder. Jou broeder, hy sê inteendeel hou ek daarvan. Jy moet jou broeder lief hê, my suster, wat my naaste is. Meer dan myself. Sodat die reg van die wet vervul kan word in ons, en nie na die vlees wandel nie, maar na die Ruach HaKodesh. As ons dit doen, wat soek jy voor 'n wit troonoordeel? Want die wat vleeslik is, sondig, bedink vleeslike of sondige dinge. Maar die wat geestelik is, die bonatuurlike, hulle bedink die bonatuurlike dinge. Wat gaan jy voor 'n wit troonoordeel soek? Pastoor John Hagee, oh, everybody will stand before the white judgment throne. Regtig? Regtig? Ek kan nie eens Bybel lees nie, man. Die vlees bedink die dood. 8 vers 6. Want wat vlees is dood. Hy sê, want die vlees bedink is die dood. Maar wat die gees bedink, is die lewe en vrede. Halleluja. Daar het ons dit. Omdat wat die vlees bedink, vyandskap is teen Jahwe. Want dit onderwerp hom nie aan die wet, die 2 koninklike wette van Jahwe nie. Want dit kan ook nie. En die wat in die vlees is, kan Jahwe nie behaag nie. Die bruid lewe vandag onder die leiding en die gesag van die Ruach HaKodesh. En daarom verskyn ons nie voor enige wit troonoordeel nie. Die Ruach HaKodesh werk onmiddellik met ons, sou ons dalk struikel of 'n foutjie maak. Dis genade op genade. Die bruid wandel in die Ruach HaKodesh. Romeine 8 vers 9. Julle as bruid is egter nie in die vlees nie. Hier sê, luister wat sê. Maar in die gees, die Ruach HaKodesh. As naamlik die Ruach HaKodesh van Jahwe in julle woon. Waar woon die Ruach? In die bruid. Maar as iemand die gees, die gesindheid, né, van Jafashua nie het nie, die behoort nie aan hom nie. Maar as Jafashua in julle is, waar? Hierso. Nie hierso nie. Hierso. Dan is die liggaam dood vanweë die sonde. Wat? Natuurlik. Maar die gees, die Ruach HaKodesh, is lewend vanweë die geregtigheid. Die redding in die bonatuurlike genadebloed van Jafashua. Julle sterflike liggame is lewend gemaak, Romeine 8 vers 11, en as die gees van hom, dis Jahwe Almagtig, gees hoofletter gees, en as die gees van hom, Jahwe Almagtig, wie Jafashua uit die dode opgewek het, in julle wie bruid is woon, luister mooi, dan sal hy, dis Jahwe Almagtig, wie Jafashua uit die dode opgewek het, nou moet jy jou seatbelt vasmaak, ook julle sterflike liggame lewend maak. Wat doen hy? As ek tot bekering kom, onderdompel word in die bonatuurlike geopenbaarde naam van Jafashua, my bruilofskleed aantrek en in heiligmaking lewe, dan sal hy ook julle sterflike liggame, wat veronderstel is vir die wurms om te eet, lewend maak. Hy gee ons lewe deur sy Ruach HaKodesh, wat in julle woon. Hy woon nie in die kerk en die tempels nie. Ek het die Ruach HaKodesh, ek lewe in heiligmaking. Hierdie skrif is 'n vervulling in my en in jou lewe, net om later voor 'n wit troonoordeel te verskyn. Rubbish man, snert. As julle na hierdie vlees leef, sal julle sekerlik sterwe. Romeine 8 vers 13. Want as julle na die vlees lewe, is vir enigeen wat hierso luister, sal julle sterwe. Maar as julle deur die Ruach HaKodesh, die werke van die liggaam, doodmaak, sal julle lewe. Wat wil jy voor 'n regterstoel soek?
Want almal wat deur die Ruach HaKodesh van Jahwe gelei word, die is kinders van Jahwe Almagtig. Halleluja. Dis nie net just accept him as your savior nie. For God so loved the world that he gave his only begotten son, so everyone that just believe in him will be saved. Ja, die ou op die kruis het aan hom geglo, maar hy moes sy sonde bely. Dis meer as net om net te praat. En omdat ons op die aarde is, daai ou het gesterf, het ons 'n verantwoordelikheid om die woord voluit te vat. Die gees van slawerny, Romeine 8:15, want julle het nie ontvang, luister bruid, luister Javiste, luister die geseëndes, want julle het nie ontvang 'n gees, klein g, né? Kyk mooi, van slawerny om weer te vrees nie. Sorry, die kerk sit niks op my nie, die Satan sit niks op my nie. Maar julle het ontvang die gees, kyk hy gees, hoofletter G, die vorige G, klein letter G. Kom ons kyk weer, Romeine 8:15. Want julle, naamlik die bruid van Jahwe, het nie ontvang 'n gees, klein letter G, van slawerny om te vrees nie, die gees van Satan nie. Maar julle het ontvang die gees, hoofletter G, die Ruach HaKodesh, van aanneming tot kinders deur wie julle roep, Abba Vader. Halleluja. Ek wil net sê dat Abba Vader is verkeerd vertaal, want dit beteken Vader, Vader. Abba beteken Vader in Hebreëus. So die ou wat was hy? Guldenhuis, professor Guldenhuis het verkeerd vertaal daarso, en die ouens wat die hersiening gedoen het, Abba Vader. Daar's nie soos Abba Vader nie. Dan dubbelklats jong, Vader, Vader. Dis of Vader of Abba. Julle is kinders van Jahwe, julle is kinders van Jahwe, die skepper van hemel en aarde. Vers 16, die gees, die Ruach HaKodesh, self getuig saam met ons gees. Kyk uit ons gees. Daai gees, my persoonlikheid, my gees, dat ons kinders van Jahwe is. Verstaan ons dit? Daai het ons altyd gelees as twee geeste. Die gees, die Ruach HaKodesh. Kyk hoe maklik is as ons die name net ken, hè? En die gees, die Ruach HaKodesh, getuig saam met ons gees. Ons elke een, ek en u het elkeen 'n gees, klein g, dis my persoonlikheid, dis wie ek is, dit wat ek is. Dat ons kinders van Jahwe Almagtig is. En as ons kinders is, dan is ons wat? Erfgename. Maar julle gaan voor die troon staan. Erfgename van Jahwe en mede-erfgename van Jahwe. Halleluja. As ons naamlik saam met hom lei, dis Jahwe, so ons ook saam met hom, Jahwe, verheerlik kan word, sonder daar 'n swaard van veroordeling oor ons koppe gehou word. Want ons arbeid in Jahwe is nie te vergeefs nie. 1 Korinte 15:58. Daarom my geliefde broeders en susters, wees standvastig, onbeweeglik, altyd oorvloedig in die werk van Jahwe ons Elohim, omdat julle weet dat julle arbeid in Jahwe ons Elohim nie vergeefs is nie. Toets eers elke gees. Toets eers elke gees. Nou ons het 'n magdom inligting deurgewerk in hierdie 4 boodskappe. Te veel om net een keer te luister. Tensy dit nie vir u belangrik is nie. O, my pastoor, hy is so wonderlik, hy sal nie vir ons lieg nie. Regtig? Regtig? Nou kom preek hy nie die waarheid nie. Och nee, hy's 'n nice ou, jy weet. Dit gaan nie oor nice ouens nie. Dis juist nice ouens wat gaan veroorsaak dat baie mense eendag hel toe gaan, want hulle is bang om die waarheid te preek. Al hierdie inligting moet getoets word. Toets elke gees. Ek glo nie elke gees of persoon nie, moenie elkeen glo nie. Maar toets wat hy of sy verkondig. Wel, als wat ek vir u bedien het, toets dit by die woord. Met die bonatuurlike geopenbaarde woord van Jahwe Almagtig. Nou soos altyd het ek hierdie woord reguit gepreek, hard en onder die salwing van die Ruach HaKodesh, met die bedoeling dat iewers moet die saad in goeie grond val. En ek vertrou dis dalk in u lewe. Ek vertrou dat hierdie studie vir u tot seën was en dat u die volgende reeks nie sal mis nie. Deel hierdie reeks boodskappe met almal vir wie u lief is. Bid vir hierdie bediening is baie belangrik asseblief. Sou u enige vrae het, kan u my kontak by my WhatsApp nommer
0722 367 124 as jy van oorsee afskakel. Ons internasionale kode vir Suid-Afrika is +27. Die tema van my volgende preek is: nou moet jy mooi luister. Moet dit nie mis nie. Is dit die Joodse feeste of die nagmaal? Volgende week. As Jaffa Lewe Sondagspaar. Is dit die Joodse feeste of die nagmaal? Ek groet jy in die verhewe naam. Die naam bo elke ander naam. Die naam Jafashua. Laat dit so wees.